Welkom klas. Dit is altyd by skool openinge waar die onderwysers hoor as jy sit bo op die verhoog en op lekker sagte stoele en jy moet op die grond sit of op baie harde stoele. En as jy skoolopening bietjie langer wil vertraag, dan doen jy presies wat ons nou gaan doen. Soos wat Droos gesê het, skoolopening. Onderwysers se seat sit hier mooi in 'n ry. Ja, ek sien een wat bang is om gevang te word, so ek lê maar heel agter, heel stil en ek sal een wees wat heel eers uit die saal uitgehardloop kom ook. Ja, ek sal hulle afsit met my wit vlaggie en dan begin die prep. Sal oor 10 minute begin.